Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En ek het vandag vir jou net een vraag. Is jy gereed vir wanneer God weer kom? Is jy reg dat God jou kom haal? Hoekom ek dit vra is, daar's nou so baie stories wat ons nou gehoor het van mense wat sê God het vir hulle gesê dat die aarde gaan vergaan op daai dag en daai tyd en daai datum. Nou kind van God, ek wonder oor iets. As die engele nie eens weet wanneer God weer kom nie, hoe gaan ons mense dit dan weet? En ek meen, is God dan iemand wat lieg, wat teen sy woord gaan? Ek meen, dit staan baie duidelik geskryf in Matteus 24 vers 36 wat hy sê, niemand ken die dag en die uur nie. Nie eens die engele nie, net my Vader alleen. Nou, as hulle nie eens weet wanneer Jesus weer kom nie, hoe gaan ons dit weet? En hoekom sal God aan ons verskyn en sê, ek kom ons sê maar 24 September 2025. Maar God sê dan duidelik in sy woord, niemand ken die uur nie. Ek meen, God is 'n God van beloftes. God hou by sy woord. Ek meen, soos ek gesê het, as die engele nie eens weet nie, hoe gaan ons dan weet? Hoe kan ons dan sê, maar die Here het gesê hy kom. Hy het gesê hy kom, natuurlik. Daarmee stry ons nie. Dit staan in Openbaring wat daar staan. Hy sal kom met die wolke. En ek weet dit staan in Handelinge ook. Soos wat julle hom gesien opgaan het, so sal hy ook weer kom. Maar nergens in hierdie gedeeltes staan daar, die Here kom 26 September 2025 of 1 Desember 2026 of wanneer ook al nie. So kind van God, ek wil net eerstens sê, ons moet regtig waak teen hierdie leuns en dat ons ophou toelaat dat hierdie vrees gesaai word. Maar die doel van hierdie boodskap is om ook vir julle bewus te maak daarvan dat ja, God gaan weer kom. Hy gaan kom. Daar is daar geen twyfel nie. Maar die groot vraag is jy gereed vir wanneer God weer gaan kom? Is jy reg dat wanneer hy jou kom haal, kan jy met 'n vrymoedige hart sê dat ek het gedoen wat die Here van my gevra het. Ek het geleef volgens die wil van God. En weet julle ook hoekom Jesus nie 'n tyd gegee het vir wanneer hy gaan kom nie, want ek meen, daar gaan almal mos nou kan leef soos hulle wil, maar nou die dag voordat Jesus kom, gaan nou almal wil hulle lewens regmaak, en dis nie hoe dit moet wees nie, kind van God. Dis glad nie hoe dit moet wees nie. Ek meen, dis nie hoekom ons geroep is nie. Ons is geroep om die wil van God te doen. Ongeag of hy vandag kom, môre kom, oormôre, volgende week, volgende maand, volgende jaar, ons moet nog steeds die wil van God doen en voluit leef in sy naam, tot sy wil. Met die wete, hy gaan weer kom, ons weet net nie wanneer nie, maar tot dan sal ons seker maak, ons is gereed en ons is reg vir sy wederkoms. Dit is graag wat ek met julle wil deel vandag. Mag julle elkeen 'n wonderlike dag hê en kyk mooi na julleself. Totsiens almal.